God se eie naam. Eksodus 3 vers 14 sê: God sê toe vir Moses: Ek is wie ek is. Hy sê toe ook: So moet jy die Israeliete antwoord: Ek is het my na julle gestuur. In die verlede het name betekenisse gehad. Elke naam was 'n beskrywing of 'n seën. God se naam beskryf hom ook. Sy eie naam, sy persoonsnaam is Jahwe. Ons is onseker hoe om dit uit te spreek. Selfs die Jode weet nie meer nie, want die skrif skryf net JHWH. Ons is ewe onseker wat dit beteken. Heel moontlik, ek is, ek sal wees wat ek is, of so iets. God se naam sê dus dat hy is en sal wees. Verder bly daar heelwat misterie. God se naam openbaar hom en verskuil hom. God se naam bevestig egter dat hy vandag steeds is, dat hy dieselfde God as destyds by my is. Die groot, geheimenisvolle en bo-aardse God is in my wêreld betrokke, in my lewe aktief. Hoe wonderlik, verheerlik sy naam. Kom ons bid saam. God wat is, u bestaan is die fondasie van alles wat is, ook die feit dat ek is. Laat wie ek is u eer. Laat my doen en late u naam heilig. Amen. Die Here seën jou.